Goeiedag. Ek is besig om my fiets te diens. Ek het die naweek lekker mountainbike gery. Terwyl ek gery het, het ek en een van my vriende begin gesels en hy het my vertel van sy broer wat 'n ernstige siekte opgedoen het. 'n Baie rare siekte, 'n siekte wat sy senuweestelsel aantas. En omdat dit sy senuweestelsel aantas, funksioneer sy spiere, sy motoriese vaardighede nie meer so goed nie. En sy spiere is besig om al swakker en swakker te word. En dit veroorsaak dat hy op 'n stadium nie meer self sal kan asemhaal nie. En terwyl ons so gery het, het ek en hy besef hoe dankbaar ek en hy nie behoort te wees vir net ons gesondheid nie. Vir net die feit dat ons die buitelug kan geniet en die natuur kan sien. En toe het my dadelik laat dink in 'n gedeelte in die Bybel in 1 Tessalonisense 5 vers 18, wat sê, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God en Jesus Christus van julle verwag. Wees in alle omstandighede dankbaar. Dit klink amper na onmoontlike taak. Hoe kan 'n mens altyd dankbaar wees? Ek en jy is baie keer geneig om te kla as ons ouers dalk te streng was toe ons nog tieners was, omdat hulle niks vir ons wou toelaat nie. Of my pa en ma wat wil hê dat ons as gesin elke naweek daar moet gaan kuier. Maar eintlik behoort ons dankbaar te wees, want dit beteken ons het ouers wat vir ons lief is, vir ons omgee en oor ons besorgd is. En dit beteken dat ons nie weeskinders is nie. Ek en jy het die geneigtheid om baie keer te kla as ons moet opruim nadat ons vriende by ons kom kuier het na 'n partytjie. Maar eintlik moet ons net dankbaar wees dat ons mense in ons lewens het wat hierdie vreugde in ons lewens met ons kan deel. Ek kan onthou toe ek 'n kind was, het ek baie keer gekla as my pa my oor die naweek vra om te help met werkies by die huis te verf om die dak te help regmaak. Maar eintlik het dit beteken dat ek dankbaar moet wees dat ek 'n dak het oor my kop, 'n plek om te kan slaap. Baie van die dames het die geneigtheid om te kla as hulle klere te styf begin sit. Maar eintlik moet hulle dankbaar wees, maar dit beteken dat hulle genoeg kos het om te eet. Jy kla dalk omdat jy dink dat jy te veel inkomstebelasting betaal. Maar dalk moet jy net dankbaar wees, omdat dit beteken dat jy 'n werk het. Baie kinders kla omdat hulle skool toe moet stap of met die fiets skool toe moet ry, omdat pa of ma nog nie vir hulle 'n motor gekoop het om mee te ry nie. Maar dalk moet jy dalk net dankbaar wees, want dit beteken jy is gesond en sonder gebrek. Dalk kla ek en jy oor die tannie wat agter in die kerk so vals sing hier in my ore. Maar jy moet eintlik dankbaar wees, want dit beteken dat jy kan hoor. Ek en jy is geneig om te kla aan die einde van 'n baie lang dag. Maar eintlik behoort ons net dankbaar te wees, want dit beteken dat ek krag ontvang het om hard te kan werk of te kan oefen. Vrouens kla baie keer oor die hoope wasgoed wat hulle het. Maar eintlik moet hulle dankbaar wees, want dit beteken jou gesin het genoeg klere om aan te trek. Dalk kla jou pa altyd met julle of jouself omdat die elektrisiteitsrekening in die winter so hoog is. Maar julle moet dankbaar wees, want dit beteken julle het verwarmers in julle huis wat julle teen die koue kan beskerm. Dalk is dit net iets soos 'n alarm wat vanoggend weer so vroeg afgegaan het, sodat ek moes opstaan. Jy moet dankbaar wees, want as jy die alarm gehoor het, beteken dit dat jy nog 'n dag kan lewe. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. God vra van ons om dankbaar te wees. Maar hoe kan 'n mens dankbaar wees
in alle omstandighede. 'n Mens kan dankbaar wees in alle omstandighede, omdat ons weet dat ons 'n Vader in die hemel het, wat homself oor ons ontferm, wat besorgd is oor ons, wat by ons is elke oomblik van elke dag, en vir ons elke dag krag gee om hierdie lewe en hierdie gebroke wêreld te dra. Ons moet dankbaar wees dat hy bereid was om sy seun vir ons te gee, wat gesterf het aan 'n kruishout sodat ons kan lewe. Selfs in die dood kan ons dankbaar wees, want deur God het ons die lewe. Mag jy dankbaar wees. Tot volgende week.